Die evangeliebediening van die koninkryk van Jah. Ons is gesamentlik, my vroukie is hier by my, om Cornelia. En my seun Martinus is hier by my. Hallo. En ons gesels lekker saam oor traktaatjies wat ek opgetrek het en opgestel het. Net die meeste van die traktaatjies wat ek ook altyd noem is net dis kernpunte. Ja. Kernpunte. Ek wil ons het met geweldig baie. Ek sit oor die 200 wat ook al traktaatjies. Maar as dink jy net ek sou met oor die 200 boeke kon gesit het, want elke een is 'n hele boek wat jy kan skryf oor. En ek meen elke een wat ons behandel kan 'n mens meer as net 'n uur oor praat. Ek meen as ons so Saterdag in ons nou net was gesin bymekaar is en ons lees 'n traktaatjie deur. Dit kan 2 ure vat as nie meer nie. En dan het ons net deur gelees ook en 'n bietjie gepraat daaroor. Ja, so met ander woorde die traktaatjie wat ons nou behandel is natuurlik 'n lekker een wat nou maar bekleinstrijderij, contributie, soos hulle sê, ek kan lekker bekleinstrijderij kan inbring oor die feminisme enzovoort, die patoffel gegeen, daar kan gegoed hem. Is die oomie, hy is maar in skaal, die tannie, hy is groot as agressief. Is, so ons praat van die vrou in die skrifte, so ons een bykie meer daar, ek het nog aan een traktaatje, maar ek het nog nie klaar met hom, oor die, maar dit is meer uitbreidend oor die geval. Ja, maar die langpunt van die situasie is, voor ons sal begin met die traktaat, kan ek net eerder die kortpunt. Oh, die kortpunt, ok. Die kortpunt is, die vrou is baie meer belangrik, as wat baie mense vat die skrif sê. Hulle sê, praat van nee, so met aan hoe die vrou is wat die belangrik in die skrif sê, nee, is dit wat hier nog gesê. Ja. Ek meen, want hulle is die dier. Ja, ek, nee, dit nie, is soos ook om te sê dat van, wat sê, vat een man om een huis te bou, maar vat een vrou in die huis te maak. Wat sê hulle sê, dat een ding gesê, achter elke man, ja, moet daar een goeie vrou wees. Ja. Maar is vrou met haar, wat op haar plek is, stil by, maar onder een man 100% nog steen. So dat hy een gesiene persoon kan wees. Nie sy nie, maar hy. Ja. Dis ook daarvan dat soos die Engels gesegde, sal een bietjie beter kan sê. Want, in Afrikaans het ons vir huis, is een huis, en home is ook een huis. Maar in Engels sê dit bietjie beter idee om te sê dat it takes a man to build a house, but a woman to make the house a home. Want, dat is hoe jy gesin. Een blyplek. Een blyplek, een gesin. Met andere woorde, dis die ander woord jy gesoek het. Nee, maar blyplek het die selfde klaag nie. Asseblief. Want dit is my blyplek hier, ja, oké. Maar dis, right, ons begin met die traktaatjie. Een tuiste, dis die woord, een tuiste. Ah, dis die woord. Hoe kom het al nou alles sterk te weer? Ek kijk jy so, ek het 3 tale in my kop hoor, dis gevaarlik hier hoor. Wat is die vrou se doel in Israel? Met andere woorde, wat is hy werklike doel van die vrou in Israel? Is dit nie hulp vir haar man, baar van kinders vir haar man, versorging vir die man en sy kinders, onderrigting vir die man se kinders, om hun maat te wees vir die man ensovoorts. So, waar is die vrou se plek in Israel? Is die volgende vraag. Is dit nie om by haar man te wees nie, by haar kinders in haar huis te wees nie, waar die opvoeding en die versorging nodig is nie? Wat is die vrou se rol in Israel? Is dit nie om om onderdanig aan haar man te wees nie, ondersteunend aan haar man, wysheid aan haar kinders of haar man se kinders deur te gee nie, deegsaamheid in die huishouding met die inwoners, versorging ensovoorts. So dit is alles, soos jy dit nou terecht genoem het. Ek wil, is nie so'n speelikie job hier nie? Ja. Het ek het nou so'n rikkie terug, het ek nou begin een bykie help in die kombuis. En ek het nooit skorrelgoed gewas en nie. Nou sien ek hoe baie werk is dit om hy skorrelgoed te was, kos te maak, die kombuis heel te skoon te hou, en hoor, jy moest nou ochend papies maak, middagkosties en aandkosties maak in die kombuis. Jy is heel dag net bezig in die kombuis, en waar is jy huis en skoon maak nog? Is hy? Ja. Nee. Nee, om een vrou in huis te wees, en dan is jy nog klein kinderkies, wat nog bykie hier en daar met een paar warm vee krijg het. Ja, bykie op, dit is eindig skrikwekkend. Ja, die klein, ja, is nog groot. Manderkies wat so rond haar koop. Dan spring hulle nogal uit, en dan maak hulle bykie buiten kan nog tuin, hulle het bykie hoenderkies, hulle het allerlei pijnveekies, hulle hou hulle self bezig met ander dingetjes ook.
So nee, een vrouw se werk is astronomies as jy het vat. Hulle moet nooit een vrou onderskat. Ja. Hulle is gevaarlik. So, al die stappe wat ons nou van gepraat het in die boom, moet voldoen word deur die vrou van Israel. Met andere woorde, een Sakserman se vriendin, een Sakserman se geselskap. Soos ons gepraat het in Genesis waar duidelik gesê, in Adam het een vriend gekry, het een geselskap, het sien dat hy nou een vrou gekry wat sy nou moet arbeid en werk vorm, hy het een geselskap, een vriendin gekry. Ja. Reg. En daar kies noem ek diezelfde voorbeeld, is waar ons as volk, met andere woorde breed van ja, in geheel die vrou in over ja is. Ja. Ja, nou ons as vrou. Ja. So, vroulikheid word en nie, of vrouwelijkheid word aan vele ander facette ook deurgegee, omrede dit ook aan die stappe voldoen. Breek jy daar die stappe, dan breek jy orde. Ja. So morele standaarde is in daar die stappe, wat ja, behaag. So alles wat in stryd is met die stappe, is teen ja, en verdien die dood. Kom ons vat in die huwelik. Haar Satan weet dat hy so gauw as moontlik by hun huwelik moet intree, dat hy by die vrou moet beginne, weet hy nou 100%. Hy weet waar die sagte punt waar het moet werk. En as daar eendag kinders is, dan weet hy waar hy begin met die kinders. Maar hy het altyd rondom daar die heerser. Doen hy nie. Hy doen altyd het eerste rondom. Die makkelijkste manier om 'n koning af te breek is om sy mense aan te val rondom. En hakies noem ek hier so, Eva wou soos ja wees, en dit goed gepraat by Adam. En ons lees dit in Genesis 5 vers, of in 3 althans, Genesis 3 vers 5 en 6. Hy werk met die vrou, en hakies noem ek vrou van vandag, soos van ouds. Ok, vrou van vandag soos ouds. Right, hy werk met die vrou om die man te verlei en oor hom te heers. Die vrou sit op die kop van die man en sovoort, ons praat van Genesis 3 vers 16, waar ons kry die scheiding van die twee saadlijne, en dan lees ons ook in 1 Kronieke 11 vers 3 tot bevestiging oor daar die scenario. Ja, dit gaan ook weer baie oor die ding wat ons pa gesê het van oor die hartse sagte punt. Ek meen, as jy nou lief is vir iemand, daar is een trend niks wat jy nie vir die persoon sal doen nie. Ja. As hulle lewe gevaar is, is fijn, jou lewe gaan nie makkelijk haas voor hulle sit. Maar, weens dit is het makkeliker om dan leens te geloof van iemand soos dit had. Weens jy die sagte plek binnen jy het, soos in, wat ek jou weet jy hulle lieg, maar jy kies maar om hulle te geloof. Ja, dit is nou Adam, in een van situasie wat jy van praat, reg. So, wat ek wil sê, wat ons nou hiervan gelees het, wat ons nou lees van die, dinge wat in die begin al was, en so, verder lees om sê, sy wil nie onderdanig aan hom wees nie, en sien hom nie as haar bedekker of beskermer aan nie, maar streef eerder vir vrouwenregte. Hulle streef eerder na vrouwenregte om die heerskapie om die broek te dra. Sy gaan nou die inkomste wees vir die huis. So ek weet nie wat, waar van die gevalle wat die vrouw is en bijvoorbeeld nou kinders op tussen tyd het, maar dan moet ons allemaal verder leef, ek wil ook een dokter word, en ek wil nou een professor word, en ek moet nou een dominee word, en ek moet nou ek wil nou een vliegtuig gaan door, al die snaakse goed is wat die mannen doen, van de stels moet doen, maar die vrouw is nou ook doen. Dus kan dan nooit werken vir die mannen nie, want die vrouw is wat alles doen. Prediker 7 vers 26 tot bevestiging. So, vrouwenregte is daar om die man oor die hoofd te sien en om haarself voor te stel aan die wereld in plaas van om haar uit die manwereld uitgewys te word. Spreuke 31 vers 23 tot bevestiging. So, haar Satan weet as hy by die vrou inbreek, dan breek hy die huwelik, want ja, suiwer wil hee. Ja. Met alweer, dit is sy mikpunt om die huwelike op te breek. Ja. En dit het ek nou al achtergekom tussen die klomp Israeliete binne wat ek nou al geontmoet het. My mens,
Dit is nie waar nie. Dit is gebroken. Hoeveelste vrou het jy nou al? Jy het almal kan vra vir hoeveelste vrou het jy nou al? Jy al 3, 4, 5 vrou. Hoeveel vrouens het jy al? Hoekom vat jy, hoekom, nou, dit is die ander grootste pyn is dat, hoekom het jy ander man se vrou gevat wat al reeds kinders het? Ja. Ja, dit is nie ook al persoonlike... Dit is uit my doorerij. Ja. Ek het ook al persoonlike goeders as dit gesien. Maar dan los die man, sy vrou en kinders, en vat die volgende vrou met haar kinders nou weer. Soos in, waar is die logika dat het vir jou eie kinders nou? Nou maak jy ander vrou se kinders groot, maar vir jou kinders nou. Wat vir jou eie vrou wat jy in agtergelos het, die stof, daar is het. Ok, nee, bye, ek kom weer in vir haar nie. So, dit is die dinge wat die manne gaan voor die oordeel staan, en dan gaan met my antwoorde gee. Ja. Dan kom my kamers nog tot bekering, en dan sê, oeh, dit en dat, sê ek nie, my vriend. Want een nou het my gebeld, toe het hy een ander mans vrou gevat, maar die vrou het nou anders klerige nog by haar gehad. Ja nee, dit is... Verstaan jy, ek wil dat sy hoereerderij buitenkant die huwelike was nie, toe nie die was toe, dat is, die vrou is toe nou nie, dat sy getrouwd was, en iemand anders, sy kan nog altyd een deur gewees het vir die volgende man. En, maar nou sê sy met die geval, sy sê ek, my vriend, die ouwe jy nou doen is, jy jaag haar weg. Jy het niks moet uit te wijn nie. Sy, wat sy moet doen is jaag die kind weg. Ja. En sla die kind dood, maak een plan met die kind, ek wil dit is maar waar die probleem nie. En niemand gaan dit doen nie, sy gaan dit nie doen nie. Ja, dit is altyd een ding van is... Dus ek, dit is al hoe vergeving kan inkom. Maar ek bedoel, julle, daar is al reeds dade geplek, maar die dade kan vergeven word. Ja. Maar jy moet een opoffering maak van jou. Definitief. Die probleem is wat mense nie aan dink, hoekom dit so afskuwelik is om te doen. Die siel wat daar rondop nou, hy verbasterde siel, hy hoort nie hier nie, hy hoort nie op aarde nie, daar is nie een plek vir hom nie, hy is hier gemaakt nie, so wat gebeur nou met hom as hy doodgaan, hy kan nie help toe gaan nie, dis is sy skuld hy bestaan nie, dis sy ouwers. Net so, ah jy sies toch. Ja, dis wat so, hulle kort bekend pak slaap. Ons wees nie vir gaan stukkie oor, omdat sy haasratum weet dat ja, Israel as sy vrou aansien, en hy weet dat hy daar die huwelik of verhouding moet aanval, plaats van hy wat die Satan is. In Genesis 12 vers 1 tot 6, lees ons, kom ek, jy kan maar een stukje lees, en sê, ek weet nie of het 100% daar staan, maar Genesis 12 vers 1 tot 6 is een kernverse wat moet lees oor die saak. Hy het in der waarheid? Hy het in der waarheid nie een keuse gehad, nie, want ons, wat uit die stof is, sal hy van lewe. Genesis 3 vers 14. Met ander woorde, hier kom een haastating, hy het nie kees in nie, want hy het een opdracht gekregen, jy sal van die stof, ja. Want die Genesis 3 vers 14, 15 staan het duidelik, is dat die scheiding tussen die twee sade. Ja. So duidelik het Satan gesê, right, jy sal van die Adamiet leef. Ja. Jy sal van die Adamiet leef. Dit is interessant nog wat ek net wil sê, is van hoe die skrif die Satan beskryf as een slaan. Die ding wat jy nooit in die lang gras sien wegsteek nie baas, is makkelijk wegsteekbaar, net soos dit dodelik. Die vrou in Israel is sy mikpunt, Satan sy mikpunt, hy wil haar nie aan het heen, want hy weet, breek hy die vrou in, dan breek hy die volk in geheel. Ja. Want ons is volk, is in elk geval die vrou. Ja. So daar die vrou is hy al gebreek kry op aarde, met ander woorde die 12 sien gebreek kry op aarde. Kan jy sien hoeveel geplauw in ander volkere nie? Nee. Hy is net oor daar die stoflikes, daar die Israelite, die Abraham, Jacob, Isaac, die biologische bloedlijn. Ja. Dit is sy mikpunt, dis om daar die vrou te ja. Weet. Ja, om net alle vrouwens sê. Terug. Nee, maar sê die hele, die volk. Die mans en vrouwens en kinders ingesluit, die hele volk ingesluit, is die vrou. Ja, die hele vrou heet. So hy wil die hele vrou breek. Ja. En dit is iets aan, dan gaan die ander volkere net in tuin laat. Ja, want die ander volkere het al reeds al kwam. Kijk vir die boervolk in Suid-Afrika, ons is een volk, is een groot probleem vir die wereld. Hulle weet, as ons uitgesorteer word, die onder die suidpunt van Afrika, dan is die hele Afrikaanse sit. Ja. Want ek meen... Ek vind dit nog hier reg nie. Want weens, ja, die boervolk is nog steeds, al is ons baie slim, wat hy het keer, nog steeds een van die hardkoppigste volke op aarde, een van die hardste volke. Ek meen, ja, ek sal sê die boervolk is baie gelijk aan die Russe, van, as mens vat nou net van die klimaat goeders, ek meen, sekere plek hier, so raak het so warm. Ons is een harde volk, maar die mense moet net, ek weet nie. Ons gaan voort om te lees, om sê, terug na die skrifte, ons lees in Jeremia,
waar hy sê in 15 vers 9, sy wat 7 gebaar het, met ander woorde, uit die stof, nou ja, die stof bestaan bijvoorbeeld onder die verwysingsnommer H127, Adama, en Adama beteken aarde, ja. Moeder aarde, met ander woorde, ons praat van waar uit Adam gehaal is, en Adam is nou H120, Adam is uit die Adama uitgehaal, en met ander woorde, wat beteken dat daar 7 sintuie in die baring of skepping teenwoordig was die vader. Dis daar nou kom hy 7 bijvoorbeeld in, wat is nie, sy het 7 gebaar. So in Spreuke 1 vers 12 lees ons, die wysheid roep hardop daarbuiten, sy verhef haar stem op die pleine. Spreuke 8 vers 1, roep die wysheid nie, en verhef die verstandigheid nie haar stem nie. Spreuke 9 vers 1, wysheid het haar huis gebouw, haar 7 pilare uitgekap. Spreuke 31 vers 26, haar mond maak sy oop, met wysheid en vriendelijkheid, onderrigting is op haar tong. Ek wil vraag, dat P.E. wat is dit? Dit is die volgende, dus soos so, in die, dit is precies al, wat self ons lees, psalms, is die alfabet. Oké, so dit is P. Ja, okay. Dit is hier van die alfabet. Wat ek net seker maak. Ja, so hier klink dit asof wysheid, een vrou een in wese is, wat nie so is nie. Kom ons kyk wat staan in ander plekke van die skrif. Psalms 51 vers 8, kyk, u het in welgevalle van waarheid in die binneste en in die verborgene maak u aan my wysheid bekend. Psalm 104 vers 24, hoe talryk is u werke, o ja, u het allemaal met wysheid gemaakt, die aarde is vol van u skepsele. Jesaja 11 vers 2, en op hom sal die gees van vader is, die gees van wysheid en verstand, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en van die vrees van vader. Wysheid kom van vader, deur sy seun Yehoshua. Ja, dat is waar wysheid vandaan kom. Wysheid kom van die vader. Openbaring 5:12. Ja. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en die rykdom en die wysheid en die sterkte en die eer en lofwaardigheid en lof. 7 vers 12. Die lof en die lofwaardigheid en die wysheid en die danksegging en die eer en die krag en die sterkte aan onze vader tot in alle ewigheid. Amen. Ja. So, lees julle soos ek dit uitwys. Aan vader behoort en dat hy dit aan sy seun wel gegee het. Nog een bevestiging lees ons in Exodus 31 vers 3. Exodus 31 vers 3 sê, en ek, met ander woorde ja, het hom vervul met die gees van vader, met wysheid en verstand, en die kennis en bekwaamheid vir allerhande werke. So wat wel oor wysheid verstaan moet word, is dat dit van twee poorte kom. Jakobus 1 vers 5, en as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van vader bid, wat aan allemaal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. 3 vers 15, dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards, natuurlik duivels. 3 vers 17, maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredelievend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartijdig en ongeveins. Ek dink al wat ook sê onpartijdig, met ander woorde, dit is nie van, ek besluit dit, weens ek meer van hierdie kant toe, of van die kant toe nie. Ek soos logikale wysheid sê vir my dit. Nou, ons het nou gelees uit Jakobus, ja, hier net vir 3, maar dit is om die, ons die deel van Jakobus gelees. Reg. So, om voort te gaan om sê, die eerste kom van bo, uit vaderse hand, en die tweede kom dit van die aarde, haar Satan, tussen die volke, wat jy nou net gelees het. So wysheid kom na die wat belangrik of belangstel daarin. As ons na die geleentheid of geleenthede luister, is ons geneig om te sê dat hy een wyse man is, en toch kom sy sodanige wysheid van een ander. Want dan jy het in die boek het Koos Piet en Klaas in gelees, en nou kom jy self slim. Hy het boeke op boeke versamel, wat hy gelees het, wat ander uit al duimsuig of menselering in een boek neergepen het. Sommig is waar
en ander is weer snert. En dit bly mense leringe. Baie sê, ja, maar daardie man het 'n doktersgraad in geleerdheid, en dit is 'n dominee, of hy het 7 jaar gestudeer en het 'n paar grade agter sy naam, asseblief. Een van hulle sielkunde. Ja. As ek as ek 'n ongeleerde het al met 'n hele paar van die sodanige geleerdes te doen gehad, en dan kan hulle nie antwoord gee op vrae wat ek hulle vra nie. Wat dus onthou moet word, is dat die wat wysheid bekom het uit andermans boeke, wil ek eintlik sê, kom kan nie die wysheid van die weerstaan wat ontvang het by Joshua, die seun van vader nie. Ja. Met ander woorde, dit is, jy gaan die eenvoudige ou vragies kan vra, dan gaan hulle dit kan antwoord nie. Dan kan hulle dit antwoord. Maar hulle kan die grootste en sterkste vraag vra vir die eenvoudige en hy gaan vir jou antwoord kan gee. Ja. Want hy gaan dit wil hy verstaan het soos 'n kind het. Sodra jy kan die skrifte lees, rustig lees en dit verstaan soos 'n kind, dan gaan jy, dan kom die openbaringe na vore. Dan kry jy antwoorde. So, elke huis van Esau, ons praat van Jakob se seuns, moet 'n wyse man besit. Indien daar of daardie huis of daar hun huis is waar die man nie wysheid of heerskappy het nie, kom daardie huis tot 'n val. Ons lees in 1 Petrus 3 vers 1. Net so moet julle vroue aan julle eie mans onderdanig wees, sodat as sommige aan die woord ongehoorsaam is, hulle ook deur die wandel van die vrou sonder woorde gewin kan word. Ons lees nie, ons het nie nou gelees dat sy 'n helikopterpiloot of 'n enige van 'n skipmeester of 'n ding moet wees, ja, nie? Ja. Reg, so voort. Want so, wel, nou is dit weer keer 1 Petrus 3 vers 5. Want so het vroeër ook die reine vroue wat op vader gehoop het, hulle self besier. En hulle was aan hulle eie mans onderdanig. Halleluja. Halleluja. Ja, so ek sê, wat wil jy nou te meer hê? Nou gaan die kindertjies so te keer, want die ouers wil ek met die meisjeskind, sy moet nou gaan leer, sy moet verder leer, jong, want ek wil sê nou matriek. Sy hoef nie eens een matriek te gehad het, nie. Sy het net een sekere doel of werk gewees vir haar. Op aarde. Met ander woord, sy moes by die ma geleer, ma geleer het in die huis, sy moes groot geword het in die huis, en dan weer net kinders baar vir die man. Die man is die een wat geleerdheid moet hê, die man is die een wat moes verder gaan dit of dat. En die seuns, die jong seuns. Niks met die vrouens moet hulle plek ken. Maar nee, dit is die teenoorgestel, jong. Ja, nou gaan werk. So net een kort oor die syfer 7 in Jeremia 15 vers 9. 7, volle, wat die volgende beteken natuurlijk is om te sê is, volledig, is 'n siklus, 'n totaliteit, ons as mens is geskape as volledig deur ja. Ons as mens het ook 'n siklus, 'n kringloop met ander woorde, om te voltooi op aarde, sodat ja, ons daar volgens kan oordeel, met ander woorde goed of sleg. Ons is ook bevoorreg om geoordeel te word, oor die 7 sintuie waaruit ons bestaan en waarvan elk van hulle die liggaam beïnvloed, namelijk die liggaam besit van oë wat 'n sigbaarheid na vore bring, 'n mond wat meer as een sintuig na vore bring, soos om te kan proe, eet en spreek, 'n neus wat kan ruik, ore om mee te hoor, vel om mee te voel, en een voortplantingsorgaan. Met al die sintuie, ons praat van gesamentlik, in een lichaam kan lewe op aarde moontlik wees. So kan ek ook noem, dat ieder en elk van die sintuie hun getuienis, getuienis wees tot oordeel van die siel wat woon in daardie lichaam. Dit is daar gelaat. Een vrou in die algemeen verval makkeliker in hoererij as een man. Indien een vrou gehoereer het, kom sy baie moeilik daaruit as een man. Want een man kan net daarvan wegstap waarvan die vrou altyd daarna gepla gaan word. Een hoer beïnvloed makkelijk een man, want sy skep makkelijk in valse gedagte by hom, met ander woorde wel is in die klas omgedoos. Sy
veroorzaak dat die man sy siel opbreek en skei van jou sjang. Ja. Met andere woorde, dit is nou waar oor dat nou eindelijk ons nou gaan op jou ons dag. Want dit is waarmee Satan mee speel op jou ons dag. Met die siel, want hy wil die siel wen. So nou val hy die lichaam aan, hy val die begeertes aan, hy val klom ander goeders aan, om, maar op jou dag is die siel, wat die stof gaan byt, so lyk amper sê. Boos is die vrou vir die man wat sulke gedagtes het. Krag en sterkte besit vroue nie en daarom verlei baie van hulle die man om eerstens in sy gedagte wêreld in te kom en tweede gebruik hulle al voorkoms om gif in hom te plaas sodat hulle die man kan manipuleer. Ja. Ek dink net by jouself, hier kom 'n vrou op 'n rolstoel en gaan sy nou dieselfde gedagtes, idees by jou kweek as wat 'n vrou in 'n swembroekie daar ewe skielik aangestap kom. Verstaan? Maar is twee susters. Daar is twee susters. Een is nou in 'n ongeluk voorgekom, nou sy in 'n rolstoel. Ja. Nou vir wat te een gaan jy nou kyk? Jy gaan nou die een net jammer kry. Jy gaan een jammer kry en die ander gaan jy nou begeer. Ja. Hoor jy die hoor jy nou die antwoord op die twee? Die eindelike ironie net in. Waar die een wat in die een in die stoel se siel nie, jy kyk nie hoe hy kyk in haar nie. Dit is maar hoe die wereld die buiten nou werk. So nou kan ek ook noem dat vrouwe moet wegbly van manne wat oormaat drank gebruik of natuurlijk oor wat ook al hoereerder is. Ja. Die geheim is basis van julle moet mekaar liefhe respecteer. Ja, die vrou moet luister na die man, moet ook nie dom wees. Ja. As jy geneek word en geslaan word en gemishandel word, loop weg. Gebruik jou breins. Dit is nie net 'n speelding nie. Wat waarvan praat ons nou? Nee, van vrouens wat nou al agter onder slegte mans is. Ja. Mans wat hoereerders is, mans wat rondneek, mans wat alkoholist is. Ja, maar hoereerdery en daai klas goed is niks nie met die slaan en dit. Ja, nee, goed of nie. Alkoholisme het gewoonlik. Baie meeste van die gevalle. Ja, dit is dit jy nee, jy praat 'n bietjie van 'n moeilike geval maar nie. Ja, een vrou mag nie wegstap en want te stap sê. Ja, maar op dieselfde tyd as jou lewe permanente gevaar is ook. Jy het 'n keuse, nee, jy het 'n keuse gemaak maar nie en die keuse bly daar. Ja, pas nou so ding nie. Ek stem nie saam met daai nie. Jy Maar die groeing is, dit is waar die vergeving inkom, dit is waar die groei inkom, daar is bykie baie dieper saak daar. Ja, as iemand saam kan werk, wat kan oor het kom, fantasties, en dan kan baie mense, baie beter mense raak daar. Ja, so jou oordeel sal nie daar so hoor nie. Ja, maar op dieselfde tyd mense kry ook 'n psigiese probleem wat genoem is Stockholm syndroom. Stockholm syndroom is wanneer die een wat heeltyd gemishandel word, heeltemal nog erger mee. Jy struikel nou oor jou eie woorde, maar goed. Nee. Jy het daar verskeerde kant, jy het jou linkerskoen dalk by jou. Wel, as jy man of mens teen sy vrou se keel druk, dan moet die vrou loop. Dit is mos nou allerhande goeie. Ja, dit is verskillende scenario's. Extreme gevalle. Ja, dit is dit. Logikale gedenke. Dis hy. Maar as argumenteer en beklei. Maar as jy daai ding nou inbring, dit sou kom, dis waar die baie huwelike so opgebreek word. Mense wat jent maar uithaak. Ek wil as jy nou kyk in die skrifte wat die manne gedoen het. En die vroue moes maar net hulle mond hou en dan gaan hulle lewe. Ja. Ek meen kos vir dit so. Daai man kom tot inkeer, bekering en in die wassing en wat ook al die geval is en dan is die huwelik weer baie. Ek wil nou nie sê maanskyn en rose nie, maar ek bedoel dan is die huwelik weer. Dan kan die huwelik weer groei. Ja. Want ek meen as mense logikale kant toe. Baie mense het die probleem ook nou, so dat hulle kan nie by die persoon bly nie. Hulle sukkel om by die persoon te bly. Vir die vorige deel van hulle, sodra hulle een klein dingetjie is, ons het een argument gehad en breek ons met mekaar. Ja. Daar kom ons van weg. Maar hoekom gebeur dit? Oor hierdie vrou in heerskap is. Ja, ek meen... Dis waar dit gaan. In alle huwelike, daar gaan argumente wees. Jy gaan baklei. Maar as jy permanent, elke dag, waar saam met dieselfde persoon is, jy gaan kwaad raak elke nou en dan vir mekaar. Daar gaan iets wees wat jy kwaad maak. Jylle gaan baklei, dis normaal, dis gesond. Dis moe mens leer, maar die mens dan verstaan dit nie. Kijk, daar praat jy alweer, nou bykie uit jou beurtheid. Kost daar so? Jy val like my oor jou hande en voet ook al, boven al. Ek val oor my hande. Ek weet, jy loop al 4 voete. Is dit gevaarlik. Gaan rond. Want jy breek nou die ding bykie te fijn op, en ek moet daar, elke
elke iets het, verskillende antwoorde. Het verskillende antwoorde, ja. Ja, ja. Kan nie alles dat is baie van scenario tot scenario tot scenario. Ja. Nee, die beste is, dis ook baie mense na beraders toe gaan. En dis ook mense baie na sekere punte toe gaan om antwoorde te kry, want hulle verstaan dit nie mooi nie. Ja. En dit is nie regtig nodig nie. Hulle kan dan die skrifte toe gaan. En die skrifte gaan vir hulle baie antwoorde ja. gee. Of iemand wat sy skrifte ken, gaan na hom toe, sodat hy, moet nie na hierdie sielkundiges toe gaan nie, gaan na iemand wat werkelijk die skrifte ken, om jou daar neer te ja. Ek meen, self as mens kyk, die daar het gestaan van die wysheid. Die wysheid wat van bo kom, is onpartydig. My ander woorde, het gaan nie die man se kant of die vrou se kant vat, ja. Dit gaan wysheid wees oor wat fisies aangaan van albei kante af. Ek want kyk, baie wat jy so doen, ja, want baie van die huwelike wat jy nou van praat is, gaan oor fysische, vleeslike dinge rondom ja. op haar. Het sy rykdom of lekkernye ja. of wat ook al is, ja. dit is gaan oor dit. Ja. As jy nou geld tekort het, dan is daar sommer huweliksprobleme. Nou begin die man drink en is daar dit en dat. Nou los die vrou sommer gewoonlik die man. Ja. Dit werk nie so nie. Dat bestaan nie so. Een vrou mag dit nie doen. Ja, sy kan dit nie doen, sy mag dit nie doen. En dier dit, dan maak jy met al die probleme nog erger op die ouwe vandag en neem die man sy eie lewe. Verstaan jy, hoe jy sien, nou val jy oor jou woorde. Ek val nie oor my woorde nie. Ek weet het. Ek gebruik verskillende scenario's, wat waarom ja, nie wil voort te laat om voort nee, te spreek. Nee. Dat is recht mysier. Kom ons kyk ook een bykie verder. Een vrou moet rein en oprecht wees, sodat die man dit in haar kan vind. Verstaan jy, ek bedoel, dit is, dit is twee vreemde mense wat met mekaar kom. Jy raak nou verlief, jy sien die meisie, jy raak verlief op haar enzovoorts, en dan gaan jy nou trouw op die ander dag. Maar die meisie is so groot gemaakt dier haar ouders, ja. en die man is so groot gemaakt dier sy ouders. Met andere, die twee soortige mense kom nou met mekaar. Nou moet hulle een woord daar ja. Dit is ook om daar so'n bietjie streweringe is. Ja. Reg. Misschien lees ek het nou agval weer. So, die vrou moet daar na haar lichaam kyk, en oppas, sodat die man haar kan altyd met respect kan altyd hanteer. Met andere woorde, want baie vrouwens, gewoonlik sal ek begin, voor die huwelik is een prachtig mooi fietsie lijfje, ja. goed sê. Mm, ja. En na die huwelik, na sekere tyd, vir alles hulle kinders het, dan gee hulle glad weer om nie. Ja. Dit werk nie so nie. Jy moet nie kyk na die lichaam wat aan vader behoort. Reg. Sy mag haar gezicht nie beplak, wat jy iets gesê het, ek wou, maar ek het helemaal vergeet. Ok. Sy mag haar gezicht nie beplak met kosmetiese snert om die man te beïndruk nie. En hakies noem ek hier so om te sê, ek sê nie dat sy iets op haar gezicht of haar lichaam mag smeer nie. Reg? Want dan skep sy een afgodsbeel, een Delilah, wat aan manne, wat ander manne beïnvloed. Want ek bedoel, as jy jouself nou mooi maak, doe net van so aard. Ek bedoel, jy moet meer innerlik mooi wees en reg wees, as wat jy uiterlik wil te kere gaan. Ja. Maar nou ja, jy wil uiterlik ook netjes wees en bly, vir jou ja, man en jou mense. Pop, jy wil vir jouself ook mooi wees. Ja. Die groene ding is, vir wie wil jy ook maar innerlik mooi wees? Vir ja. ja. Met andere woorde, hy is verstoch, die, ja, verstaan jy. Met andere woorde, ons het nou die situasie, dat ons moet, nou, die vrouwens moet na hulle self kyk. En nou sê baie met ja sien, dan mag jy kosmetisch dit gebruik en dat gebruik. Nee, nee, duidelik staan het in die skrifte dat daar kettingkies gedra word en oorringekies en dit mooi ja. goedkies aangesmeer word. Met andere woorde, dit kan gedoen word. Ek het nie probleem mee, maar doen dit met mate. Ja, nee. Moet nie. Want jy sal reeds in die normale sin, die lichaam wat jy reeds ontvang het, is reeds mooi en prachtig. Ja. Verstaan jy? Die, so, hy bykie ietsie extra goeders, so, wel, kom nie, ek het nie pijn daarmee. Die een ding is, soos ek gaan van my eerlijke opinie afsê, is van, dit is gevaarlik, hè? Enig is in my kop uitkom, is baie gevaarlik. Maar nou, just imagine. Ek wil nie altyd imagine dat my kop aangeweer, baie dankie. Maar, ek kyk hierdie baie van hierdie nuwe garde se meisiekinders op goeters en almal wat nou my ouderdom is of so 'n bietjie ouer of wat ook al. En dan kyk ek hulle of selfs jonger ook nou al. Hulle sit so baie make-up in hulle gesig. Hulle het nie eers meer wenkbroue nie. Hulle skeer dit af, smaak dit skoon en teken hulle lyes. Kookie pinne. Ek is soos in okay, een, dit lyk nie mooi nie. My persoonlike ding is as hulle velkleur is so met al my make-up wat hulle so aansit. Lyk hulle so glad, lyk as vir iemand gestap het met die dingetjes, met die troffel en so gesmeer het. Schink. Oké, okay, is nou smooth. Dis is in. Jy kom nou op die punt?
Dit lyk nie mooi nie. Okay. Die oor doen vir alles, dit lyk nie aantreklik nie. Las. Né? 'N Vrou moet nooit probeer om mooi te lyk nie. Met ander woorde, 'n ander ander gesig wil deurgee en dalk wil ek sê iets anders voorgee as wat sy lyk. Ja, nou sê sy moet nie probeer om dit te doen nie. Dit is nie nodig nie. In die sin om 'n man te verlei of te verlok nie. Dit is nie reg nie. Steven zo? Ja. Zo. So, een vrouw moet wegblijven van alle mans gezelschappen. Ja. Want dit veroorzaakt jaloezie bij haar eigen man. Met andere woorden, een man heeft toch daar die bescherming wat hij voor die vrouw wil geven, wil dit of dat. En nu komt ze gereeld onder andere mans of gezelschappen wat ze te veel dingen neergeven en praat. En waarvan die man jaloers kan raken of zulke dingen. Maar jaloezie is ook nou weer zelf een goede teken. Dus dat ze ook in je. Ek gee nou om oor die vrou, my vrou mens maar wrachtig, moet nie, dit is net verkeerd, moet nie mekaar jaloers maak nie. Dankie Moni. Dit is plezier bepaal. Ek het hooploos te veel verhoudings as advies gegee vir mense wat veronderstel is om ouer as ek te wees. Maar dan val jy weer oor jou voete. Nee. Oor jou nals knip. Kijk jy so nee. Ek wou geen toenals. Hulle is kort, baie dankie. Volgende, net nog verder te lees om te sê, vrou moet altyd onderdanig wees as haar man se teenwoordiger. Ja. 'N verteenwoordiger. Met ander woorde, sy moet onderdanig, met ander om hom te help, om hom te verteenwoordig, om hom te reg ondersteun. Om nie net arbeid werk te doen nie, koffie aan te dra en kos en klere en nee, maar tog moet met bietjie geselskap en bietjie bevestiging sê of getuienis te lewe oor die man. Daar's klompie dinge wat sy kan ondersteun en ons kan gesê, man, my man. Sy moet hom eintlik op die einde van die dag so goed ken dat sy al kan antwoord vir die man. Ja, maar as jy nou weet hoe is jou man, dan kan jy sê, ag, hy is so. Maar, soos ek sê, die vrou is nog steeds stil, en sy gaan aan. En sy is rustig. Maar dit is vir die skrif ons duidelik sê. Dit is wat die man wil hê. Ja. Reg. Ja? Dis ook iemand wat jy mee kan praat, wat vir jou ook aan die ander kant van die storie nou weer sê. Wat ook nou vir jou 'n bietjie, sal het sê, want baie keer raak, ons allemaal soos een pijl gedagte. Ons dink 100% een richting, een ding is een dat. Maar as mens so'n goeie verhouding het, soos wat gesê is, van agter elke man staan 'n goeie vrou, sy praat, jy moet met mekaar praat. Dit gee jou 'n bietjie meer tyd. Nie 'n goeie vrou nie, 'n nederige en 'n stil vrou. 'N nederige stil. Jou shots duidelik gesê, moet nie vir my sê, is goed nie. Dit is nie die vader wat goed is. Ja. So, reg, ons lees gou voort. Want voor jy net ook my weer wil wil slaan dalk op vandag. Ja. Vrou moet versigtig wees met uitsprake, veral wanneer sy of wanneer sy in 'n ander vrouens geselskap kom. Dit is die breek van die gewatse gebod. Dis die 9de gebod. Geen valse prys die naaste werk. Verstaan jy, hy is kinder. Vrou moet al 'n vroulikheid doen en doen en late, en praat om binnen in huis, privaat hou, en weg van haar kinders, en andere rondom haar. Ja. Dus ook my oom is altyd gesê, my kamer, se, bly toe, niemand kom daar nie, is net ek, want vir al die oom mense was baie streng op gewees, is dat haar, jou kamer dinge is jou kamer dinge. Ja. Met andere woorde, die kinders moet ook daar uitbly, hulle moet nie eens weet wat aangaan in jou kamer nie, en so ook in jou huis. Jou huislike dinke doen en laat het niks met die volgende buurvrou te maak nie. Ensovoorts. Dus ek kom nou kom kuier die buurvrou en gesels ons maar tog te lekker. Dan skinder ons. En op die ou vandag ken sy nie net jou kamer, sy ken jou toilet, sy ken jou wasbak, sy ken jou hangkas. Dit is waarvan ons praat. Ja, wag nie. Nou hoekom het jy dit gedoen, meisie? Wat doen jy net sulke dinge nie? OK. So ek sluit met die woorde, dit is nie maklik om 'n vrou onder haar satingsmag te wees nie, maar in voorreg om sterk te kan bly staan in die naam van ons koning Jah. Halleluja. Lukas 4 vers 6, en ek gaan dit sê, ons gaan dit gou lees. Lukas 4 vers 6, en die duivel sê vir hom, ek sal u al hierdie mag gee, en hulle waardigheid, want dit is aan my oorgegee, en ek gee dit aan wie ek wil.
Jezus praat dus van die duivel en die hom is natuurlijk Yahusha. Ja. En hij sê vir hom die kracht en die macht wat hij van hulle gaan geven. Ja. Voor die wat onder sy heerskap is. Nou wie is die wat onder sy heerskap is? Daar dieselfde machte wat ons heeltyd nog van praat. Ja. Al haar die huise en huisvestings en die vrouwens wat die heers en dit en dat, met dan oor al haar die macht. Alles. So ja, die... Ja, papa? Nee, ek denk my dan is van, dit is soos pa sê, is van, dit is alles onder sy beheer, maar op dieselfde tyd wil ek ook net sê, die mensdom is snaaks dat hulle so makkelijk onder sulke goeders in kan val. Ja, want die groen is die okkultiese ou, soos hy eerder gesê het is, do what thy wilt. Ja. Met ander, doen wat jy wil. Daar is nie heerskapie nodig in die huis. Met ander woord, dis ook om die heers... Alles is onderste boven gekeer. Ja. Die vrou is nou boven, die man is onder. Onder, ja. Die man is nou die laagste punt nou, want oor die aarde kan jy dit nou sien, is dat die, die anderskleerige volkere het nou uit die boven toe gegaan. Ja. En hulle vrouwens is die toppunt. Ja. Dan kom hulle mans. Ja. Dan kom jou, Israelitiese vrou en dan die man. Die man is nou heel onder, hy is op die grond. Want dit staan duidelijk, wat ons lees in Exodus, lees ons dit bij, dat kan sê, dat die man, een of andere tyd het geachterkom, dat hy die koning moet wees. Daarom grijp hy haar satan aan die haakskeer. Ja. Baie mense dink toe, nee, dit is die man, dit is ons wat in die haakskeer, nee. Ons lê klaar op die grond. Ons lê klaar op die grond. Grond, ja. En ons gaan hom aan die haakskeer grijp, en omruk, en die heerskapie weer terugkryp, opstaan. Om te kan heers. Ja, want die heiliglik lê die man op die grond. Allee. Die vrou is heers. Die teenwoordig stel. Ja, dit is hulle. Ja. Vrouwens doen die werkelie, en hulle heersighede in die hand soek werkelijk, hy nie werkie. Maar nie meer, die man is ook maar baie slecht geraak, en baie het van alles, so, baie ding het gebeur, maar dit is alles deel van Jah's plan. Is ja. Dit sal weer regkom. Dit sal weer herkom, die man kan weer opstaan, want dit sê die skrif vir ons, ja. Hulle gaan weer opstaan. Ja. Ja. Die heerskappy gaan weer terugkom, en die vrou gaan weer die onderdanige ene wees. Vervang. As ons die skrif te vat, dan sê jy hoeveel van die mense, van die vrou het opgestaan het as leier elemente. Ja. Ja. So met andere ja, gebruik vrouwe ook, ja. Om die volk te lei. En die volk te helpen om te ondersteun. Ek meen, wat was die vrou so naam gewees, wat die tentpen dier in sy kop gedruk het? Die koning sy kop gedruk. Ja. Dit het klaar die volk grootliks gered, ek meen die groot vijand is dood. So, met andere woorde, die Deborah's en die Lillas, die teenoorgestelde kant ook, dat is ook daar. Is dat die vrou is daar, is in die skrifte wat die vrouwens in die type van hetse verleidinge of in die heersende posiesie gewees is. Ja, maar toch moet elk in sy plek heen. Is so, het is waar. Dankie, ek is tevrede. Ja, dankie, ek is tevrede. Sal ons lees jylle wans onderdanig doen na die skrifte jylle. Halleluja. Ek groet ook allemaal, ek is natuurlijk Martinus Jesuit Opree, my selfnummer is 072-386-5286, e-postadres is manuidopree15@gmail.com. Georg Opree, ons doen die evangelie bediening vir die Koninkryk van Jah. Webtuiste is evangeliebediening.co.za en e-post is evangeliebd@gmail.com en my selfnummer 072-1876-076. Halleluja. Sterkte. Seën en vrede. Vreemd en samel. En liefde vir ons kan daar.